Skipper Gees van heiligheid, en man van die drievuldigheid, stuur van die hemelige straal, in onze aardse trane daal, met raad en wijsheid ons vervul, vir ons verstand die leer onthul, met sterkteheid is ons gemoed, want zwak is mens in vlees en bloed. Gee kennis oor beminde gast, neem van ons weg die sonde las, maak ons 'n streel van vroomheid vloei, laat in ons hart die Godsvrug bloei. In die naam van die Vader, en van die Seun, en van die Heilige Gees. Amen. Genade vir u en vrede van God onze Vader en die Here Jesus Christus. En met die Gees. Vandaag die evangelie bid Jesus vir hulle wat as gevolg van die prediking van die apostels in hom sal glo. En besonders bid ons dan vandag vir alle Christene, volgelinge van Jesus, dat vir daardie eenheid waarvoor Jesus gebid het, want onder ons daar's te veel wat gebeur as gevolg van ons sondige swakheid. Laat ons vergifnis vra vir ons en vir al die Christenvolk, sodat ons dan daardie eenheid van die Gees mag bereik in hom. Here Jesus, u het gekom om ons met mekaar en met die Vader te versoen. Here, ontferm u oor ons. Here, ontferm u oor ons. Here Jesus, u genees die wonde van ons sondes en onenigheid. Christus, ontferm u oor ons. Christus, ontferm u oor ons. Here Jesus, u doen vir ons voorspraak by u Vader. Here, ontferm u oor ons. Here, ontferm u oor ons. Mag die almagtige God ons genadig wees, ons sondes vergewe en ons na die ewige lewe lei. Amen. Amen. Laat ons bid. Vader, laat die Heilige Gees op ons neerdaal en ons vervul met sy gawes. Laat ons harte u so wel behaag en maak ons bereid om u wil te laat geskied. Deur ons Here Jesus Christus, u Seun, wat met u Vader in die eenheid van die Heilige Gees leef en heers, een God tot in ewigheid. Amen. 'n voorlesing uit die Handelinge van die Apostels. Omdat die kommandant presies te wete wou kom wat die Jode teen Paulus het die volgende dag beveel gegee dat die priesterhoofde en die hele Joodse raad bymekaar moet kom. Hy het Paulus laat haal en voor hulle gebring. Paulus het geweet dat die raad deels uit Sadduseërs en deels uit Fariseërs bestaan. Hy roep toe in die raad uit: broers, ek is 'n Fariseër en ek kom uit 'n familie van Fariseërs. Dit is ook die verwagting dat die dooies weer sal opstaan, dat ek verhoor word. Toe hy dit sê, het daar rusie tussen die Fariseërs en die Sadduseërs ontstaan, en die vergadering het verdeeld geraak. Die Sadduseërs ontken dat daar 'n opstanding uit die dood is, en dat daar engele en geeste bestaan. Maar die Fariseërs aanvaar wel albei hierdie dinge. 'n ewige woordwisseling het toe ontstaan. 'n paar skrifgeleerdes van die party van die Fariseërs het opgespring, heftig beswaar gemaak en gesê: ons het niks teen hierdie man
Miskien het daar 'n gees of 'n engel met hom gepraat. Die Russie het so ewig geword dat die kommandant bang was dat hulle Paulus uitmekaar sou skeur. Daarom het die kommandant sy soldate beveel om hom tussen hulle te gaan uithaal en terug te bring na die kaserne toe. Daardie nag het die Here by Paulus gegaan en vir hom gesê: "Hou moed, hier in Jerusalem het jy vir my getuig. So moet jy dit in Rome ook nog doen." Die woord van die Here. Dank sy God. Beskerm my, o God, by U soek ek skuiling. Beskerm my, o God, by U soek ek skuiling. Beskerm my, o God, by U soek ek skuiling. Ek sê vir die Here, U is my Heer en hoogste geluk. Here, my erfdeel en my beker wyn, U alleen beveilig my lewensloop. Beskerm my, o God, by U soek ek skuiling. Ek dank die Here wat my raad gegee het. Selfs in die nag gee hy my kennis van hom. Ek hou die Here altyd voor oë. Met hom aan my regterhand is ek onwrikbaar. Here my, o God, by U soek ek skuiling. Daarom is ek vol vreugde en blydskap. Ook my liggaam sal veilig rus. U sal my nie aan die doderyk oorgee of toelaat dat U dienaar die verderf ervaar nie. Here my, o God, by U soek ek skuiling. U wys my hoe onwaarlik te lewe. Vreugde in oorvloed vind ek by U. Aan U regterhand verrukking vir altyd. Beskerm my, o God, by U soek ek skuiling. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja. Ek bid dat hulle almal een mag wees, net soos U, Vader, in my is en ek in U, dat hulle ook in ons mag wees, sodat die wêreld kan glo dat U my gestuur het. Halleluja, halleluja. Mag die Here met U wees. En met die gees. 'n voorlesing uit die Heilige Evangelie volgens Johannes. Alle eer aan U, o Here. Jesus het na die hemel toe opgekyk en gesê: Heilige Vader, ek bid egter nie net vir hulle nie, maar ook vir die wat deur hulle woorde tot geloof in my sal kom. Ek bid dat hulle almal een mag wees. Net soos U, Vader, in my is en ek in U, dat hulle ook in ons mag wees, sodat die wêreld kan glo dat U my gestuur het. Die heerlikheid wat U my gegee het, het ek ook aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Ek in hulle en U in my, sodat hulle volkome een kan wees, sodat die wêreld kan weet dat U my gestuur het en hulle lief het, net soos U my lief het. Vader, ek wil graag hê dat waar ek is, hulle wat U my gegee het, ook by my moet wees, sodat hulle my heerlikheid kan sien, die heerlikheid wat U my gegee het, omdat U my al voor die skepping van die wêreld lief gehad het. Regverdige Vader, die wêreld ken U nie, maar ek ken U, en hulle hier weet dat U my gestuur het. Ek het U naam aan hulle bekend gemaak, en ek sal dit verder bekend maak, sodat die liefde wat U aan my bewys het, in hulle kan wees, en ook in hulle.
Die evangelie van die Here. Lof van U, Here Jesus Christus. Daar is ook 'n teologiese politiek wat plaasvind. En die eerste skriflesing vertel daarvan en hoe Paulus bewus van die verdeeldheid onder hierdie godsdienstige mense, bewus van die verdeeldheid, dit gebruik het om homself te beskerm. Maar wat dit eintlik sê vir ons is, alhoewel ons verskille het, en ons het ook ons eie manier van dinge sien en verstaan, en om dinge te doen, die Gees van God wil hê dat daar moet 'n eenheid onder ons wees, en dat ons alle geleenthede moet gebruik, net soos ons 'n mooi voorbeeld het van Paulus, wat daardie geleentheid van verdeeldheid gebruik het om die een verlosser van die wêreld te verkondig. Alle geleenthede gebruik om God se woord te doen, om verheerliking aan God te bring en nie aan ons nie. En Jesus skriflesing beskryf dit, en Jesus in die evangelie, hy bid daarvoor. En my dierbares, laat ons dan ons gebed maak vandag, dat onder die Christenvolk, alhoewel daar verskille is, en daar oneenheid is, dat ons deur die Gees van God mekaar mag moet vind en saamwerk. Dis die belangrikheid van die Gees van God, want sonder die Gees van God bly ek net vlees en bloed. Dis die verskil tussen die apostels voor Jesus se hemelvaart en na Jesus se hemelvaart. Voor sy hemelvaart, hulle was net mense wat met Jesus was. Maar na sy hemelvaart, toe die Heilige Gees op hulle neergedaal het, hy was nie net by hulle nie, hy het in hulle kom bly, in die Gees. En dit is die verandering wat ook in ons moet plaasvind. Ons moet nie praat asof die Here hier op my skouer sit of langs my staan. Hy moet binne in my wees. Hy moet my 'n ander mens maak, 'n nuwe mens maak. En dis die werk van die Gees. Dis die vernuwing wat ons vra. En dis die gebed vandag. Vir ons persoonlik, vir ons in ons gesinne, en in besonder vir ons as Christenvolk, verdeeldheid onder ons as Christene, mag dit eindig en mag ons almal transformeer word, hernuwe word, sodat ons Jesus kan leef en die gesig van Jesus waarlik kan wees. Vader, Jesus het gebid, regverdige Vader, die wêreld ken U nie, maar help ons, deur die Gees, wie se neerdaling ons kortlik sal vier, help ons deur die Gees, om daai nuwe mense te wees. Through your Holy Spirit, help us to take off the old clothes of the sinful person and put on the new clothes of the risen Jesus. We ask this through Christ our Lord. Amen. Die brood wat U ons bring, seën U en breek U, dit word die sielekos wat ons U volk. U spreek U woord uit woord, U leiding seker, dis U geskenk aan ons.
aanvaarbaar mag wees vir God ons almagtige Vader. Mag Heer voor in jou aanvaar, tot lof en eer van sy naam, tot hy van ons en van sy heilige kerk. Genadige Vader, heilige liefhebbers, alles wat die mense in gemeenskap met ons deur die vertoning van hierdie video op hierdie altaar vandag plaas, heilige liggawes, en laat ons deur ons geestelike offerande vir altyd aan U behoort, deur Christus onze Here. Amen. Mag die Here met U wees, En met die Gees, verhef U harte. ons vrywillig tot die Here, Laat ons die Here ons God dank. dit is paslik en reg. Dit is waarlik paslik en reg ons plig en heilsaam om U, allerheiligste Vader, altyd en oral te dank deur Jesus Christus onze Here. In sy verreëse liggaam het hy homself aan sy disippels getoon en hy het voor hulle oë na die hemel opgevaar om vir ons deelname aan sy goddelike lewe te eis. Daarom sluit ons aan by al die hemelse hemelkore en verkondig uit een mond U heerlikheid met eindelose lofsange. Heilige Here, God van die heerskare, die hemel en aarde is vol van die glorie. Hosanna in die hoogste, geseënd is hy wat kom in die naam van die Here. Hosanna in die hoogste. Waarlik heilig is U, Heer, die bron van alle heiligheid. Daarom dat ons U heilig hierdie gawes deur die Gees, soos die nou daaroor te laat neerdaag, sodat dit vir ons die liggaam en bloed van ons Here Jesus Christus mag word. Terwyl hy word gelewer is en vrywillig sy lyding aanvaar het hy brood geneem en U gedank, dit gebreek en aan sy disippels gegee en gesê, neem en eet almal hiervan, want dit is my liggaam, wat vir julle oorgelewe sal word. Net so na die maaltyd het hy die kelk geneem en nadat hy weer eens gedank het, dit aan sy disippels gegee en gesê, neem en drink almal hieruit, want dit is die kelk van my bloed, die bloed van die nuwe en ewige verbond, wat vir julle en vir menigheid gestort sal word tot vergifnis van sondes. Doen dit tot my gedagtenis. Die geheimenis van die geloof. We proclaim your death, O Lord, and profess your resurrection until you come again. Until you come again. Soos ons dus die herdenking van sy dood en opstanding vier, offer ons U, o Heer, die brood van die lewe en die kelk van heil. Dank ons U dat U ons waardig bevind het om in die aanwesigheid te staan en U te bedien. Nederlik bid ons, dat ons deur ons deelname aan die liggaam en die bloed van Christus een mag word deur die Heilige Gees. Here, dink aan die kerk wat dwars oor die wêreld versprei is, volmaak haar in die liefde. Saam met Franciscus ons paus en ek, U onwaardige dienaar en almal wat die altaar bedien. Dink ook aan ons ontslape broers en susters wat in die hoop op die opstanding rus, en aan almal wat in die barmhartigheid gesterf het,
Verwelkom hulle in die lig van die aangesig. Ons bid U, ontferm U oor ons almal, sodat ons, saam met die geseënde Maagd Maria, moeder van God, met die salige Josef, haar eggenoot, die salige apostels en al die heiliges wat deur die eeue heen U behaag het, verdienstelik bevind mag word, om as mede-erfgename van die ewige lewe, U te loof en te verheerlik deur U Seun, Jesus Christus. Deur hom en met hom en in hom ontvang U, God almagtige Vader, in die eenheid van die Heilige Gees, alle eer en heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Aangespoord die gebod van die Here, deur sy goddelike woord onderrig, deur ons bid. Onse Vader, wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, soos in die hemel, net so op die aarde. Gee ons vandag ons daglikse brood, en vergeef ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Verlos ons, Here, ons bid U van alle boosheid, en deur die krag van die genade vul ons daarmee vrede, sodat ons, gesteun deur die barmhartigheid, vry kan wees van sonde en beveilig teen alle angs, terwyl ons wag op die salige hoop en die wederkoms van ons Heiland, Jesus Christus. Want aan U behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Here Jesus Christus het in die apostels gesê, vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek aan julle. Reken ons sondes nie toe nie, maar kyk na die geloof van die kerk en skenk haar goedgunstiglik eenheid en vrede volgens U wil, U wat lief en heers tot in alle ewigheid. Amen. En mag die vrede van die Here altyd met U wees. En met die Gees. Lam van God, wat die sondes van die wêreld wegneem, ontferm U oor ons. Lam van God, wat die sondes van die wêreld wegneem, ontferm U oor ons. Lam van God, wat die sondes van die wêreld wegneem, gee ons die vrede. Aanskou die lam van God. Aanskou hom, wat die sondes van die wêreld wegneem. Salig is hulle wat na die fees van die lam genooi is. Here, ek is nie waardig dat U oor my kan kom nie, maar spreek net 'n woord en my siel sal genees word. Ons dink aan almal wat saam met ons is in gees, dat hulle ook deur hierdie heilige kommunie die Here mag ontvang, dat hy hulle mag kom seën, genees, sterk maak, en ook die vernuwing wat die Gees bring in liggaam, en gees, verhoudings, in die familie en in die omgewing bring. Die liggaam van Christus. Die liggaam van Christus. Die liggaam van Christus. Amen. Sinds voor altijd het hij toe, zij willen je geleid, doch aan ons hier zijn overvloed,
vir ons geroep. Laat hy nou hier beskikbaar stel, sy liggaam en sy bloed, sy plek waar hy nou woon, in hemels heiligdom, en waarin sakrament vertoon, sy volkom kan bekom, sy liggaam is ons dagelijks brood, sy bloed is vir ons wijn, laat ons verkonde jullie doen, totdat u weer verskyn. Laat ons bid. Here, hernieu ons met die geheimenisse waaraan ons deel gehad het. Help ons om U te ken en berei ons voor om die gawes van die Gees te ontvang deur Jesus Christus, ons Here. Amen. Jesus, U was steeds met Maria en Josef te Nazareth. Maak U tuis in ons gesinne deur gebed en liefdesdiens. Bind ons aan U en aan mekaar met 'n gees van deernis en verstand, dat ons niemand iets verskuldig is nie, behalwe die plig om mekaar lief te hê. Maak ons parochies ware tuistes van genade en barmhartigheid, waar ons mekaar aanmoedig om in die weë te wandel, U deugde te leef, U liefde tot volmaking te bring, en ons is lig vir die wêreld en sout vir die aarde te wees. Goeie Here, seën ons Bisdom met heilige priesters, wat ons lei om in die gemeenskap van die Heilige Gees te deel, en van die bronne van genesing en verlossing ons dorse lees. Saam met toegewyde broeders en susters, wat die volmaakte liefde nastreef. Beseel ons ouers en kategete in die uitleef van die geloof, wat hulle voorbeeldig aan ons kinders en jongmense oordra. Deur die gees van gebed, bemagtig al ons lidmate, om mekaar te dien en nie gedien te word nie. Seën ons jongmense om hul hoop te stel, om nie die lig van die wêreld te volg. Onderwerp alle teenstrydige magte deur die Heilige Gees, dat ons met mekaar versoen word, mekaar vergewe en waardeer, tot verheerliking van God onze Vader. Heilige Maria, moeder van Jesus, bid vir ons, dat ons die dooproeping getrou mag uitleef. Heilige Josef, bid vir ons susters, dat hulle getrou in hul roeping mag volhard. Heilige Francis van Sales, bid vir ons, dat ons vir Jesus mag leef. Biskop Simon, seën ons Bisdom en ons gesinne, dat ons Jesus waarlik die middelpunt van ons lewe mag maak. Amen. Onder die priesters, ons het nou begin praat en gesels oor hoe ons sal die mense akkommodeer in die volgende weke. 'n Groot uitdaging vir ons is dat daar's net 50 mense wat by elke keer die heilige mis kan bywoon. En as die priester nommer 51 is nie hy wat kan buite bly nie. So, dis 'n samewerking en die verstand
van die mense is baie belangrik, maar ons moet ons samewerking gee, sodat almal 'n kans het. En die tweede punt is, dat daar vrywilligers onder ons mag wees, wat die kerke gou, die banke en die stoele gou skoonmaak, nadat die kerk plaasgevind het. Paar uitdagings, maar ons sal meer daaroor praat. Maar ons dank die Here vir die geleentheid dat ons sal hê om stelselmatig, maar stadig die kerk by te woon. Mag die Here met u wees. En met die Gees. Geseën sy die naam van die Here. Nou en vir altyd. Ons hulp is in die naam van die Here. Wat hemel en aarde gemaak Mag het. die almagtige God u seën, die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Gaan heen om die Here te verheerlik deur die lewe. Ons dank u, o God. Wees bly, o hemel koningin, wees bly Maria, u seun het ook en graag open. Halleluja, bid God vir ons Maria, oorvledig die trane af, wees bly Maria, u seun was sterker as die graf. Halleluja, bid God vir ons Maria.